Genesis 34. Op 'n dag het Dina, Jakob se dogter, by Lea, by die jong vroue van die omgewing, gaan kuier. Maar toe Sichem haar sien, het hy haar gegryp en haar verkrag. Sichem was die seun van Hamor, heerser van die gebied en 'n Hewiet. Hy het haar egter begin liefkry en haar toegeneentheid probeer wen. Hy praat toe met sy pa daaroor. Kry tog hierdie meisie vir my, vra hy, want ek wil met haar trou. Jakob het gehoor dat sy dogter verkrag is. Sy seuns was nog in die veld by die vee. Hy doen toe niks aan die saak voordat hulle teruggekom het nie. Intussen het Hamor, Sichem se pa, na Jakob toe gekom om die saak te bespreek. Hy kom toe daaraan net toe Jakob se seuns uit die veld kom. Toe hulle hoor wat gebeur het, was hulle geskok en woedend. Dit was 'n skandelike ding in Israel dat Sichem gemeenskap met Jakob se dogter gehad het. Dis iets wat nooit moes gebeur het nie. Hamor verduidelik toe vir Jakob en sy seuns: My seun Sichem is regtig verlief op julle dogter. Gee asseblief toestemming dat hy met haar trou. Onder trou met ons, laat julle dogters met ons seuns trou en ons sal ons dogters toelaat om met julle seuns te trou. Julle kan dan tussen ons woon. Die land is oop vir julle. Vestig julle hier en dryf met ons handel. Julle is ook welkom om eiendomme tussen ons te bekom. Sichem praat toe self met Dina se pa en broers. Hy sê: Aanvaar my tog. Ek sal gee wat julle ook al vra. Maak nie saak wat die bruidsprys of geskenk is wat julle vra nie. Ek sal dit betaal. Ek wil die meisie net baie graag as vrou hê. Omdat hy hulle suster verkrag het, het Dina se broers egter bedrieglik gereageer op Sichem en Hamor se versoek. Daarom sê hulle: Ons kan dit glad nie toelaat nie, want julle is nie besny nie. Dit sal 'n skande wees as sy met 'n man trou wat nie besny is nie. Maar daar is 'n oplossing vir die probleem. As elke man onder julle soos ons besny word, dan kan ons met julle ondertrou en saam hier in vrede lewe. Dan kan ons een nasie word. Indien nie, vat ons haar en gaan weg hiervandaan. Hulle voorstel was aanvaarbaar vir Hamor en Sichem. Sichem het nie op hom laat wag nie, want hy wou Dina bitter graag hê. Sichem was hoog geag in sy familie. Hy en sy pa het saam na die vergaderplek in die poort gegaan en die voorstel aan die leiers voorgelê. Daardie mense is goedgesind teenoor ons, het hulle gesê. Kom ons laat hulle toe om hier by ons te woon en met ons handel te dryf, want die land is groot genoeg om hulle ook te dra. Dan kan ons met hulle ondertrou. Hulle sal dit egter net op een voorwaarde oorweeg om hier te bly. Dit is dat elke manlike persoon onder ons besny word. As ons dit doen, sal al hulle vee, trekdiere en besittings ons sin word. Hulle sal dan saam met ons hier kan woon. Al die mans in die poort van die dorp het na Hamor en Sichem geluister en ingestem en hulle almal laat besny. 3 dae later, toe die mans nog baie pyn gehad het Dina se broers, Simeon en Levi, hulle swaarde gevat en sonder weerstand die dorp binne gegaan. Hulle het al wat 'n man is doodgemaak, selfs ook Hamor en Sichem. Hulle het Dina uit Sichem se huis gaan wegneem en met haar na hulle kamp toe teruggekeer. Daarna het Jakob se ander seuns die dorp geplunder omdat hulle suster daar verkrag is. Hulle het al die klein veebeeste, donkies en alles wat hulle binne en buite die stad in die hande kon kry gevat. Hulle het ook al die vroue en kinders met alles wat in die huise was geroof. Daarna sê Jakob vir Levi en Simeon: Julle het my 'n slegte naam gegee onder die Kanaaniete en Ferisiete, die mense van hierdie land.
Ons is maar min mense. Hulle kan saam teen ons optrek en ons almal uitroei. Maar hy het dan ons susters soos 'n prostituut behandel, het hulle teruggekap.